1922, the tempo of the city had changed sharply. The buildings were higher, the parties were bigger, the morals were looser, and the liquor was cheaper. The restlessness approached hysteria. Shall we? Who is this Gatsby? Do you know him? War hero. Mr. Gatsby doesn't exist. Gatsby? What Gatsby? In daardie tyd het ons baie geparty. Ek sien. Vertel my so 'n bietjie meer. Wel, Daisy, my niggie, was getroud met 'n man uit die mees vellige gesinne. Tom Buchanan. Maar die man wat die uitpannerste van alle parties aangebied het, was Jay Gatsby. Nou hoe het jy en hierdie ene Jay Gatsby ontmoet? Wel, hy was my buurman gewees. En in daardie tyd die mees hoopvolste mens wat ek geken het. Hy het nooit oorgegee aan drank nie. Wat het hom so anders gemaak buiten sy goeie gewoonte? Seker sy storie. Die een dag toe ek by sy huis was, het hy my vertel. Goed, dat ek nou vir hom mooi vertel. My ouer was maar brandarm, maar in my oë was ek nie arm nie. Ek het my eie drome gehad en ek was 'n kind van God. Drome, nee. Dis reg. So op die ouderdom van 16 het ek hierdie drome ver weg van die huis gaan najag. Jy was daarom avontuurlustig, né? Ja, ek het die een keer 'n matroos uit sy seejag gered. Hy het my toe ingevat en geleer om soos 'n gentleman op te tree, aan te trek en te praat. Dit het jou seker gewild gemaak onder die dames, né? Ja, boet. Daar was net een dame vir wat my hart gesteel het. Toe ek haar gesoen het, toe het dit vir my gevoel soos fireworks. Sy was deel van my destiny. Wat het van haar geword? Ja, boet, op daardie stadium was ek platsak. En om so 'n dame te beïndruk, moes ek ordentlik vir haar sorg. Toe besluit ek om vir my 'n rykdom te bou. En? En intussen, toe kon sy nie langer wag nie en met 'n ander man getrou. Sjoe, dis erg. Dis waarom ek my hierdie pragtige groot huis gekoop het. Want sien jy die huis daar oor kan nie meer. Dis waar sy en haar man bly. Wat? Dis jy om my niggie bly? Daisy en Tom Buchanan. Dis ongelooflik, boet. Jy moet hier toe bring dat sy my weer kan ontmoet. Jy moet. Okay. Ek sal, maar ek beloof niks. So Nick, hoe voel dit nou om hier in die Long Island te bly? Dis 'n aanpassing, maar ek so maklik daar. Daisy, ek het 'n uitnodiging gekry na die spoggerigste party van die jaar. Jy moet saam met my kom. Sjoe, dit klink na vet pret. Solank ek net vir Tom kan saambring. Ek vermoed hy sien 'n ander wil. Wat? Hy verneek jou. Ja, met 'n ander vlerrie wat daar in die stad bly. Dan moet jy hom saambring om hom onder jou oë te hou. When we're out together dancing, cheek to cheek. Oh, heaven. Just one night, all we got. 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 I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Skin butt up. Kom Daisy, kom. Ek wil jou voorstel my gasie van die party. Ek kom nie, ek kom. Daisy, dis die gasheer van die party. Jay, Gatsby. Daisy, ek wag al jare om jou weer te ontmoet. Die hele party is gereël sodat ek jou weer kan sien. Ek het vir Nick gevra om jou hiernatoe te bring. Reg, boet?
Nick krijg gewoon een beetje suikerwater. Ja, maar dat ik nog gezegd is, maar ik heb de baie dringende oproep in verband met werk gekregen. Ai my man, Virgo is nog altyd so besig. Meneer Gatsby, dat was een baie aangename party tot later. Dankie Nick. Is je man altijd zo bezig met werkdingen, Daisy? Ag Jay, ek weet eintlik dat hy nie stad toe gaan vir werk nie. Hy het 'n vlerie daar in die stad. En elke week hierdie tyd moet hy kamstig aan die stad gaan werk. Jy het dit gehoor, Boet. Hoe kan man zoiets doen aan 'n dame? Dis waarom ek sê, Daisy, jy wil hê moet vir Tom los en na my toe kom. Ek wil nog altyd lief gehad. Ek het jou nou nog lief. Ag Jay, alles is net so die mekaar. Ek weet nie meer wat se kant nie. Ek weet nie meer wat om te doen nie. En ek kon nie langer verwag nie. En toe trou ek met Tom. En ek wens net hy kon regtig ophou met sy vernekerheid. Nou kom dan. Ek sal enigiets voor doen. Kom eens ry stad toe, konfronteer hom daaroor. Nick, hou net 'n oogie oor die party asseblief. So. Dit wordt altijd langer met die trein as met die kar. Ons behoort voort om daar aan te komen. Waar in die stad is hy? Daar ergens in die Asvallei. Besigheid. Besigheid. Elke keer as Tom hier na toe kom, het jy 'n nuwe necklace op 'n nek. Of jewelry. Dink jy ek stupid man? Tom! Tom! Hier's Tom se kar! Tom! Myrtle, nee! Wat het gebeur? Dis Tom se kar. Ek gaan jou jag. George, wat het gebeur? Tom. Iemand het hier aangekom in 'n kar wat soos joune lyk en vir Myrtle omgery. Ek kan sweer ek het vir Daisy gesien en 'n man. Ek dink dit was jy. Nee, dit was nie ek nie. Ek kom nou net saam met die trein aan. So dit was jy nie. Nee, sy kry Gatsby ou. Hy en Daisy het seker vir 'n ry te gaan met my kar. George, Gatsby se regte kroeg, 'n regte kroeg. Ek gaan hom vrek maak. Vrek ek sê. So dit gebeur dat Daisy een was wat vir Myrtle omgery het. Gatsby, deur Tom en George geblameer is. Is dit die einde van jou storie, Nick? Wat het van Gatsby geword? Wel sien. Gatsby het vir Daisy by die huis afgelaai. En vir 'n week het hy niks van haar gehoor nie. Hy het gewag en gewag en gewag vir oproep. En toe eendag. Meneer Gatsby, daar is iemand op die telefoon vir u. Kom. Gatsby. Ja. Dis woorde smaus. Hy
en hom laat sink in 'n tsunami. In die kloosters van die ooste het ek geleer van origami. In die Russiese winter het ek met wolwe gestoei. Met my revolver het ek al 22 cowboys laat bloei. Ek was 'n sluipmoordenaar in Suid-Amerika in die 80s en 'n slipdraer by Fyodor Dostojewski se begrafnis. Ek het al liedjies gesing saam met Chris Chameleon en in Holland langs die see van 'n toring afgespring. Ek het meer minne bemin in Skandinawiese waters en in